Ons lees die oordeenking vir die 10de Februarie uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizet Murray. Die opskrif by vandag se gedeelte is Dade bevestig woorde. Die teksvers kom uit 1 Samuel 24 vers 7. Hy het vir sy manne gesê: Mag die Here my daarvan bewaar dat ek my hand teen my koning, die gesalfde van die Here, oplig, want hy is die gesalfde van die Here. In 'n spelonk in die En-Gedi woestyn waar Dawid en sy manne skuil, kry hy die kans om Saul dood te maak toe die koning in die grot vertoef. Sy manne sien dit as 'n teken dat die Here Saul in sy hand gee. Dawid sny egter net die punt van Saul se mantel af. Maar sy gewete pla hom dat hy dit durf waag het om oneerbiedig teenoor die gesalfde van die Here op te tree. Hy hardloop agter Saul aan en verseker hom van sy lojaliteit. Dawid gebruik nie net gerusstellende, sissende woorde om Saul te oortuig dat hy hom nie sal doodmaak nie. Die afgesnyde stuk mantel is die konkrete bewys van sy gesindheid. Eeue later sê Jakobus presies dieselfde wanneer hy ons aanmoedig om ons geloof deur ons dade te toon. Gesindheid bly 'n mooi begrip totdat dit deur die dade bevestig word. Vandag het ons dikwels virtuele boodskappe. Via sosiale media platforms kan ons ons vriende met goedgekose woorde verseker dat hulle spesiaal en belangrik is. Ons kan die lof van vriendskap en verhoudinge besing. Ons stuur dieselfde boodskap wat ons van iemand kry na 10 ander vriendinne. Dikwels word hierdie mooi klinkende woorde egter nooit aan die werklikheid getoets nie. Ons moet mekaar weer in die oë kyk en sê, hier is ek. Wat kan ek vir jou doen? Here, ek wil my liefde deur my dade wys. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizet se kontakbesonderhede in die inligtingsparagraaf van die kanaal. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizet se ander publikasies wat hier beskikbaar is.